Het iemand al ooit in een situatie vir jou raad gegee wat glad nie sin maak? Dit is lijnrecht teenoor wat jy glo dit moes wees, of wat jou verstand vir jou sê wat jy moet doen. Typisch die teenoorgestelde daarvan. Weet is so goed as iemand sê vir jou, as jy in die veld is en een leeuw storm jou, moet jy doodstil bly staan. Dit maak nie sin nie, want jou natuur en jou instinct gaan sê, jy moet hardloop. Hoe sê jy vir jou bene, staan stil, is een leeuw jou storm? Nou die woord wat ek met julle deel, is een wat regtig nie vir jou gaan sin maak met jou menselijke intellect nie. Hoe dat jy ingestel is nie. Maar hoor vandag die woord van die Here, en is drieledig wat ek met jou gaan praat hier oor. Die woord sê nie verniet in Jesaja 55 vers 8 tot 9 en die message sê hy, I don't think the way you think. The way you work isn't the way I work. It's God's decree. For as the sky soars high above earth, so the way I work surpasses the way you work. And the way I think is beyond the way you think. Ek nooi jou uit, maak jou gees oop. Laat die gees van die Here vanavond met jou praat. Afgelope tyd werk ek met baie mense en vooral besigheidsmense wat op een punt gekom het met groot projekte en contracte waarmee hulle besig is. En skielik het net op een punt gekom waar alles net begin vaststaan. Niks gaan voor en toe nie. Daar is dus asof dit vastgeslaan het. Die Engelse gebruik het mooi wat hulle sê, dis asof alles gesieze het. En dit lyk of alles net vast is. Maar het is nie. Weet jy, en ek gaan en ek bid oor die saak, en die Here begin met my praat, hy wys vir my iets, begin met my praat, en ek besef, hier is baie wyer as wat ek besef. En ek wil met jou daaroor praat, en ek wil vir jou sê, hoor wat die woord van die Here vir jou sê. Baie van ons, in hierdie tyd waarin ons leef, en die omstandighede waar daar is in die wêreld, is dit moeilik om aan te hou glo. Dit is regtig moeilik om vast te staan, om standvastig te wees. Ons dink aan die woord van die Here wat sê, Here skep in my 'n rein hart en 'n vaste gees. Dit is moeilik om vast te staan vir dag se dag, want dinge gebeur, daar is so baie profeseë, daar is so baie beloftes, dat in jou lewe dalk, daar is so baie sterftes wat plaasvind, en die siekte wat gebeur, dit maak dit moeilik, want jy kom op 'n punt waar jy baie vrae begin vra, net so in die wêreld, en ons in die bediening kom het baie meer agter as baie van julle, want in die wêreld is daar soveel vrae, alles om jou is donker, alles om jou lyk verkeerd, dit lyk of alles verkeerd loop, die deurbrake kom net nie deur nie, jy het alles gedoen van jou kant af, maar daar is nog steeds net nie vordering wat gebeur nie. Mens kan nie anders as om op punt te kom, wat jy begin vra, hoekom is daar nie die breaker anointing, soos in Micha 2, gaan eens bykie Micha 2, die laaste vers, die breaker anointing, the breaker, die Messias, wat gaan kom en dinge recht maak, hoekom daag die Here net nie op, en ruk alles uit mekaar uit en maak alles recht nie? Ons besef, daar is een groter plan. Ons besef, daar is een groter tyd waarin ons leef, wat baie meer beduidend is. Maar die Here kom en hy wys vir my een baie klein dingetjie, een onbenullige dingetjie, maar wat soveel krag het. En jy gaan vir my sê, ja, maar dit maak nie sin nie. Maar hoor vandag, wat ek met jou deel. Here vat my, terwyl ek so in gebed is, en hy wys vir my een beverdam. Nou, jy ken bevers in Amerika spesifiek. Wat hulle doen is, hulle dam rivier op, hulle bou letterlik 'n damwal van takke en bosse en dinge, dan dam hulle die hele rivier op, sodat die rivier nie kan vloei nie, dit word 'n dam aan die een kant, en die ander kant is dit so'n ou dun stroompiekie wat daar loop. Ek sê, Here, wat wil U vir my wys, en Here wys my spesifiek dit, hy wys my, die een kant is 'n dam, hier is 'n muur gebou deur 'n bewer, en hierdie kant is so'n ou dun straaltjie wat daar loop, terwyl dit 'n groot magtige rivier moet wees. Ek gaan kyk so'n bykie, ek lees so'n bykie op oor bevers, want ons ken hulle nie so goed hier in Suid-Afrika, ons ken hulle as otters. En die Here wys vir my interessante ding, uit hulle optrede uit. Hoekom doen 'n bever dit? 'n Bever doen dit. Dood eenvoudig. Jy gaan sien op die skematiese ding in die foto wat ek ook hier vir julle wys. Die bever doen dit, want hy is baie bang vir sy vyande. Hy is baie bang vir dinge wat hom bedreig. En wat doen hy? Hy maak die water baie diep aan die een kant van die muur, en binnen in hierdie dam wat hy bou, daar bou hy sy huis, so dat om hom diep water is, dat ongediertes nie naby hom kan kom. Dit is verskriklik interessant, as ou mooi daarna gaan kyk, maar, beteken ook, die rivier is opgedam, die water kan nie verder vloei nie.
Die Here vat my in hierdie stuk terwijl ik het sien en hy laat my oor hierdie damwal gaan en in die achterkant afgaan. En ek dog, waar gaan ons nou? Wat gaan hier gebeur? Hoekom kan mens hierdie damwal uit die pad uit kry soos met 'n breaker anointing nie? Laat hierdie water kan vloei nie, laat hierdie rivier kan vloei nie. En die Here vat my af teen hierdie muur en hy vat my heel onder na die fondasie omtrent toe. En in hierdie wat hy my wys, sê hy vir my, sien jy daar die stokkie? Trek hom uit. Ek sê, Here, dis so onbenullig en hoekom moet ek daai stokkie uittrek? En die Here sê vir my, trek hom uit. En ek trek die stokkie uit en op die oog af gebeur daar niks. Op die oog af bly alles net dieselfde. En in die proces styg ek bo kan die damwal uit. In die volgende oomblik sien ek die water begin sterker vloei en sterker vloei en die damwal begin meegee en het begin breek en die hele constructie vou en die wal breek en die water begin vloei en die dam raak leeg. En dadelijk is ek by myself en ek sê, Here, dit gaan alles oor die takkie. Wat is hierdie takkie? Waaroor gaan dit? En dit is so mooi, die Here kom my en sê vir my, nee, nee, dis nie die takkie nie. Dis die aksie gewees om die takkie uit te trek, wat die hele proces in beweging gebring het. Ek gaan nou verder daar gaan, ek vir u sê, daar is drie dinge, drie ledig, wat die Here vir my uit die hele situasie uitwys. Die eerste een is, in die ekonomie, in die besigheid, is daar hierdie verstopping. Dinge wil nie vooruitgaan nie, dinge wil nie gebeur nie, dinge wil nie teen plek val nie, jy wacht vir handtekening hier, jy wacht vir toestemming nog daar, jy wacht vir die deurbraak wat altyd daar is. Hierdie takkie maak, dat jy daai opdrifsels, wat hierdie rivier van jou blok, daai verstopping wat daar is, verbreek hy en die damwal breek, deur die takkie wat jy verwyder. Aan die tweede kant, tweeledige ding is, die dam is 'n comfort zone vir hierdie otter. Jy sal agterkom, dat baie keer jy sien op video's en so aan, dat hierdie otter dryf op sy maag, en dan sit hy sy kosie op sy maag, en dan lê hy so in eet. Dit is 'n lekker lewe. Dit is lekker hier op 'n laaile, 'n comfort zone. Wat gaan gebeur is, as ons die takkie trek, wat gebeur in daai geval? Die comfort zone is skielik weg. Die dam loop leeg, die passiviteit is weg. Dit is nie meer daar nie. Dit is letterlik soos die spreekwoord sê, jy ruk die dam onder die eend uit. En die comfort zone word weggeneem. Vandag se dae is baie mense in 'n comfort zone. Selfs in hierdie eindtyd waarin ons leef, is 'n gemakzone. Dit gaan lekker en dit gaan goed, maar dit kan in 'n oomblik kan dit verander. En dan raak dit baie interessant hoe mense optree en daaroor gaan reageer. En die derde gedeelte, die derde been hiervan, is juist oor die eindtyd waarin ons leef. Ons weet, dis amper 'n commanded blessing wat kom. Dit wat vooraf gaan gebeur, van nou af vorentoe tot die Here kom, is lank al voorspel, dis in plek gesit. So daai takkie kan maak, dit is letterlik kan wees soos die Vader se teken. Onthou, die woord leer ons, net die Vader weet wanneer die dag en die uur is. Nie eers die engele nie, nie eers die Seun van God nie, net die Vader. Maar weet jy, dit kan deel wees daarvan, want dit kom in werking die oomblik as hierdie dinge gebeur, as die wegraping gebeur, dan kom die antichristse dinge in beweging, dan kom alles wat reeds in plek is daar, dan kom die verdrukking in beweging. So dit is wyd, mens moet wyd gaan kyk, drie aspekte waarna ons kyk, want die ding is, ek en jy weet ons wat kom, ons weet ons is in die eindtyd, ons weet waaroor dit gaan. Nou gee my vraag pastoor, daai takkie, hoe kry ons hom uit, en waaroor gaan dit? Wat het die Here vir jou gewys? Weet jy, die Here is so getrou, hy vat my in sy woord, en hy sê vir my, daai takkie, om hom te trek, die aksie om hom te trek, is lofprysing. It's praise. Ek sê, Here, hoe kan dit wees? Die Here vat my in sy woord toe, Filippense 4 vers 4, hy sê, verbly julle altyd in die Here, ek herhaal, verbly julle. Psalm 37 vers 4 sê, en verlustig jou in die Here, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Ek dog, wow, die Here vat my verder, 1 Samuel 30 vers 6 in die message, is 'n situasie waar die manskap in Israel en Dawid se vroue weggevoer is en ontvoer is en alles. Die stuk is so mooi, en vers 6 sê dit, hy sê, and suddenly David was in even worse trouble. There was talk among the men, bitter over the loss of their families, of stoning him. David strengthened himself with trust
in his God. Die Here kom in my, hy sê vir my, die aksie om die stokkie uit te trek, wat hier die muur breek, wat die deurbraak bring, wat verlossing bring, wat baie dinge in plek bring, is lofprysing aan die Here. Ons allemaal ken dit en ons weet hoe dit werk. Dit gaan alles oor geloof. Ons vergeet makkelijk die almag van God, wie hy regtig is in die situasie. Dinge in die wereld lyk so verskriklik. En is so makkelijk om bang te raak en vervar te raak. Maar moet nie die almag van God vergeet nie. Want weet jy wat, of jy nou wel geloof nie, God is nog steeds in beheer van alles. Ons wag vir die takkie om gedrek te word. Hebreërs 11 vers 6 sê dit so mooi, en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is, en een beloner is van die wat hom soek. Sonder geloof kan jy nie God sy oog trek, jy kan nie sy aandag trek. Geloof is een vertrouwe in God sy karakter. Jy glo nie net in wat God kan doen nie, jy glo nie net in God nie, jy glo in sy karakter. Dis wat regte geloof is. Nou die grootste ding wat allemaal altyd mis, geloof is 'n aksie. Geloof is nie net wat jy sê nie, geloof is nie net wat jy op Facebook post nie, geloof is nie net jou status update op WhatsApp nie, nee, geloof is 'n aksie. Anders is dit. Net so is lofprys en prys aan die koning van die konings, 'n aksie. Daar is een groot verskil tussen geloof en bravade. Ons kry dit nou so daar baie. Baie mense raak baie braaf en raak eintlik op een punt waar hulle regtig dinge in hulle hande wil neem. Maar dis een reaksie op vrees. Sien, geloof fokus altyd op God se vermoëns, altyd. Bravade het 'n baie mooi definisie. Dit sê, a bold manner or a show of boldness intended to impress or to intimidate. Wat doen bravade sonder dat dit ondersteun word deur die woord van God? Sodat wat dit net uit jouself uitgaan, omdat jy hard kan praat en hard kan raas en 'n groot geluid kan maak. Dis bravade. Waaroor gaan dit regtig? Bravade gaan dit fokus op jou vermoë. Dis hype, dit jaag mense op en dit por mense aan en dis motiverend, wonderlik, fantasties. Maar, jy het geloof nodig om deur te kom waar ons nou is. Ware geloof, die geloof is die stille wete wat jy het. Die versekering hier binne in jou, die sekuriteit wat jy het. Want jy weet wie God is. Jy ken sy karakter. Jy weet waaroor dit gaan. Vertrou die Here met alles wat jy het. Want onthou, hy het nog nooit ooit enige oorlog verloor nie. He has never lost the battle. Daarom vertrou ek hom met alles wat ek het, my hele wese. Ek wil afsluit hiermee en ek wil vir julle sê, weet jy, deur lofprysing, deur die Here te prys, te midde van jou probleme, te midde van omstandighede, daar waar het vir jou lyk asof dit die laaste ding is wat jy wil doen, dan begin dinge gebeur. Onthou julle die ou koortjie wat gesê, put on a garment of praise, for a spirit of heaviness. Lift up your voice to God. Dis waar ons gaan. Die Here kom vir 'n oorwinnende kerk. Hy kom vir 'n oorwinnende bruid. Dis tyd dat ek en jy ons prioriteite begin regkry. Weet jy, as jy regtig die Here begin prys binne in jou omstandighede, dan is dit die grootste bewys van jou volle geloof en vertroue in God. Die tweede ding wat baie belangrik is, die woord leer ons, hy, God, woon onder die lofsange van sy volk. As jy die Here naby jou wil hê, as jy sy teenwoordigheid wil beleef, as jy regtig 'n sterk verhouding met hom wil hê, begin hom prys. Begin hom loof. Vat die psalms een vir een en werk hulle deur en bid dit hard en leef dit hard en verklaar dit aan die Here en jy gaan verbaas wees wat doen dit aan jou gees. Dit bring God se hand in beweging deur hom te prys. Dit bring sy hand in beweging. Dit is ook, it is a show of surrender. Die oomblik as jy prys, die oomblik as jy jou hande ophef en jy prys God, beteken dit, ek gee oor
My oë is op U gevestig. U bring die redding. U bring die deurbraak. U bring die uitkoms. So it's a show of surrender. En dan die laaste ding is, it's knowing victory is guaranteed. Dis hoekom jy God kan prys. Jy het die laaste hoofstuk gelees in die woord. Jy weet waaroor dit gaan. Daarom kan jy hom prys. Daarom kan jy loof. Weet jy, ek dink dis iets wat ons mense afgeleer het. Ons het afgeleer hoe om God te prys. Ons het afgeleer hoe om sy naam groot te maak. Want ons kom net altyd met 'n lysie wat sê, Here, ek soek dit en ek soek dit en ek soek dit en ek soek dit. Maar die woord van die Here is so duidelik. Hy sê, verlustig jou in die Here, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Kom ons gaan terug. Onthou aan die begin het ek gesê, het jou raad gekry wat regtig nie vir jou sin gemaak het nie. Kyk net hoe mooi getrou is die Here. Enig iemand wat goeie veldkennis het en grootwildjagters en almal sal jou vertel dat as jy in die veld loop, sal die roofdiere altyd die kleinste een, die mees kwesbaarste een, wil aanval. Altyd. Sal altyd 'n kind bekruip of sulke goed. En wat is die raad? Boonbehalwe staan stil. Is die raad, as jy klein is, as jy 'n kind is, maak jouself so lank as moontlik. Hoe doen 'n mens dit? Die vinnigste manier is, sit jou hande boek in jou kop. Die oomblik as jy langer word as wat 'n roofdier gedink het jy is, dan bring dit hom 'n verwarring. Dan twyfel hy, dan weet hy nie wat om te doen nie. Want skielik is jy nie meer klein, skielik is jy groot. Ek vra jou vandag, as jy die Here prys, wat doen jy met jou hande? Jou hande is boek in jou kop. Die oomblik as jy dit doen, gee die Here vir jou oorwinning. Gee die Here vir jou deurbraak. Dan maak hy die vyand die mekaar. Dan verwar hy die vryheid. Bo en behalwe dit, kom die Here tot jou redding. En hy trek jou deur. Ek wil vandag vir jou sê, partykeer lyk raad nie soos wat jy dink dit moet lyk nie. Partykeer voel dit vir jou of dit die laaste ding is wat jy moet doen. Maar weet jy wat, as die Here sê, doen dit, dan sal ek dit doen. Want ek weet, hy weet waarvan hy praat. Ek dink ons leef regtig in die eindtyd en julle almal weet dit, ons praat baie daarvan, die koms van die Here is naby, die wegraping van die bruid is hier. Daar's niks wat nog moet voor dit gebeur nie. Daar's nie tekens van die tyd voor die wegraping nie. Nee. Dis reeds in plek. Dis 'n kwessie van tyd. Dis die Vader se besluit om die teken te gee. Daarom moet jy seker maak jou saak is reg. Daarom moet jy nie toelaat dat die vyand jou mismoedig maak nie, dat hy jou afbreek nie. Ja, ons is in baie moeilike tye. Elke dag is daar rede om bekommerd te wees, om hartseer te wees. Ons verloor mense en mense sterf van hierdie pandemie en die wêreldomstandighede en alles. Dit is so. Maar weet jy, nogtans sal ons die Here prys. Ek gee hierdie vandag vir jou vir 'n antwoord en ek sê vir jou, as dit moeilik gaan, as jy voel jy kan nie meer nie, gaan sluit jouself in 'n kamer toe. Sit vir jou musiek op en begin die Here te prys. En hou hom aan prys totdat hy daai hartseer, daai swaarmoedigheid binne in jou verander in boldness. Dat hy dit verander vir jou in krag en in sterkte, want dis wat hy wil doen. Onthou, maak jouself so lank as wat jy kan. Want dit verwar die vyand. En jy kan dit net doen deur God werklik te prys. Ek wil vir jou bid vandag. Vader, ek kom nou. Bring elkeen na U toe wat hierna geluister het vandag. Gees van die Here, ek vra vandag dat U sal kom in die krag en in U sterkte. Here, dat U in elkeen van ons se harte sal werk. Here, dat U verandering sal bring. Here, dit is so maklik om van U te vergeet. Dit is so maklik om te vergeet dat U nog nooit 'n oorlog verloor nie. Dit is so maklik om te vergeet dat niks te groot is vir U nie. Here, U is in staat tot alles. Daarom vertrou ons op U. Ons vertrou op U karakter. Ons vertrou op U woord. Here, daarom staan ons vas. Daarom prys ek U vandag. Ek loof U. Here, ek eer U, Vader, want ek weet wie U is en ek weet wat gaan gebeur en wat die pad vorentoe is. Ons oorwinning is gewis. Here, nie ver van vandag af nie gaan ons by U wees. Tot dan is daar baie werk. Ja. Daar kom 'n groot afval, daar kom 'n groot herlewing. Dit is so, al twee kante toe.
maar Gees van die Here, dankie vir die voorreg wat ons het om deel te kan wees hiervan. Ek bid vandag, Here, vir elke persoon wat hierna luister, dat hulle sal optel. Here, dat hulle sal moed skep. Here, dat hulle sal geloof opbou. Dat hulle sal sê, dit maak nie saak wat my verstand vir my sê nie. Dit maak nie saak wat my instink vir my sê nie. Dit maak nie saak wat my omstandighede vir my sê nie. Ek neem 'n besluit. Ek gaan die Here prys. En Here, dat hulle oorgaan tot die aksie, tot die daad daarvan. En Here, dat U hulle daar sal ontmoet, soos U dit beloof in U woord. Ek gee U vandag die eer daarvoor, in die naam van Jesus. Here, word verheerlik, Vader, in alles wat ons sal doen, laat dit sal wees, tot eer, tot verheerliking van U naam, en U naam alleen. Amen. Die Here seën U.